Hallo daar! Tijd voor een experiment. Bakkie, klingrap, bietjie rys. Het jy geweet dat klanke wat jy maak met jou mond, met jou hande, met instrumente, met jou xylofoon wat jy gemaakt het, hulle allemaal gaan deur die lug, maar hulle is deurskynend, ons kan hulle nie sien nie. En hulle gaan deur die lug soos golwe van die see, soos die branders kom, nie, gaan so deur die lug. Kyk net hier, so ek gaan een groot geraas maak op my plaatje en my houtlepel. Dan gaan ek hierdie oukies laat dans. Kyk mooi na die reis. Ek het nie aan hulle geraak nie. Dit was die klankgolwe wat van die plaatje af gaan. En toe ruk en skit hy hulle. Hulle het geruk en rol. Super cool. Probeer dit by die huis.